God ons Vader, ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loop die Here, ons sing Psalm 92, waarvan sing ons vers 1 en vers 3. Psalm 92, vers 1 en vers 3. Vers 3 klem op die Here se mag en op sy alvermoëndheid. Hy kan alles doen. Hoe groot is Here in die werk, hoe diep gaan die beleid, hoe ryk die moondheid oor alle aardse erke. Psalm 92, vers 1 en 3, en daarop bly ons staan as ons geloof en saam. Omdat ook hier juist staan by die deel van ons dankbaarheidsleer.
Hoe luid die wet van die Here? God het al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei. Die eerste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê. Die tweede gebod, jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Die derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal nie iemand sy naam uitelik gebruik nie ongestrafbaar bly nie. Die vierde gebod, gedenk die Sabbat dat jy heilig 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en dit geheilig. Die 5de gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Die 6de gebod, jy mag nie doodslaan. Die 7de gebod, jy mag nie egbreek. Die 8ste gebod, jy mag nie steel nie. Die 9de gebod, jy mag geen valse getuienis in jou naaste spreek. Die 10de gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Ons antwoord, dan sing ons saam Psalm 79, waarvan gaan ons saam sing vers 5 en vers 6. Psalm 79, vers 5 en 6. Gedenk die kwaad deur ons gedaan, nie meer ons eweldaad, wil dit ons vergeef, o Heer. Maak die volk wat nou verswak moet bly deur u genade weer van die skuldstraf vry. Psalm 79, vers 5 en 6, en dan gaan ons saam.
Vader, oor die troon, en die troon sal mag ons uitkom, om tot U te bid. Weer die verbond wat U met ons gesluit het. Een, in die al wysheid en in die al goedheid, so besluit, dat U self aan ons mense wil bring. Het groot dinge aan ons te doen. Die engele het die verbond gesluit met ons mense. Hy is ons goed, onbeskryflik goed. Die nie die verbond met ons opgerig het nie, maar dat hy ook die herstel gebring het, sodat ons nou vandag met die grootste vrymoedigheid die troon sal mag ingaan en tot U mag nader in gebed as gemeente. Mag weet, U is ons Vader, grond van die Here Jesus Christus, die Seun. Ons mag in hom wees. Het is niks uit onsself nie. Het is U genade, kragtige werk in die Heilige Gees, wat ons in Christus ingeplant mag wees. U kom toe al die krag. Dis net U wat ons weer kan herstel, kan herskep, kan nuut maak, kan nuwe skepsels maak. Ons het gesing, ons het die wet gelees, dat ons termate swak en verloor is in onsself. Ons oortree die gebooie daagliks, wetend, en ook soveel meer onwetend. Ons is so swak in ons geloof. Partykeer gaan al daar verby, dat ons nie eers daaraan dink dat U self aan ons gebind het nie, nie vir ons Vader wil wees nie, dat U die Gees gegee het om in ons te woon en dat U die Seun gegee het om skuldstraf te dra en om ons van die sonde mag te los. Vergewe tog ons sondes. Maak ons weer nuut. Werk tog in ons, dat ons verlange sal smag om na U toe te vlug as die enigste God, Verlosser, Here en Redder. So baie weer ons uitkomste vind by ander dinge, by ons werk, by ons die goeie dinge wat ons doen, by ons finansies, by die mense rondom ons. So kan ons nog aangaan. Maar tog in ons, oortuig ons tog die Gees en Woord, dat daar ons uitkomst is by U. Ware uitkomst by U land. Mag ons die meer en meer ken, ons drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Die kragtig nou tot ons spreek, deur die Woord, leer ons, dat ons U meer en meer gaan bewonder, ons verlustiging in U te vind, so U te glo. Ons bid in ons Vader, grond van ons Here Jesus Christus, so volkome voldoeningswerk die kruis. Amen.
2 en vers 4, ons sit van ons sonde, maar ook van die vergewing. En is net so, ons dit kan sing, want ons het 'n middelaar. Waarlik mens is, en ook waarlik God. Deur Jesus Christus. Van 130, vers 2 en vers 4. Saam lees die Here se woord uit die Hebreërbrief, daarvan hoofstuk 1, hoofstuk 2. Brief van die Hebreërs lees ons saam hoofstuk 1, ons gaan daarvan uit vers 1 tot 4 lees. Dan hoofstuk 2. Nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die Vader deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese, en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het, het hy gaan sit aan die regterhand van die Majesteit in die hoogte, terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele, naarmate hy 'n voortreffeliker naam geërf het as hulle. En dan ook hoofstuk 2. Waarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdryf nie? Want as die woord deur die engele gespreek onwankelbaar was en elke oortreding en ongehoorsaamheid verskillende vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug as ons so 'n groot saligheid veronagsaam? Wat? Nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is deur die wat dit gekry het, terwyl God ook nog saam getuig het deur die tekens en wonders en allerlei kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Want aan die engele het hy die toekomstige wêreld waarvan ons spreek nie onderwerp nie. Maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens dat jy aan hom dink, of die mense dat jy besoek? Jy het hom weinig minder as die engele gemaak. Die heerlikheid en eer het jy hom gekroon en oor die werke van die hande aangestel.
niks uitgesonder wat allemaal nie onderworpe is nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp is nie. Ons sien hom, namelijk Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is, vanweë die lijk van die dood, met heerlikheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou slaan. Want het hom betaal, wille van wie alle dinge, en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders aan die heerlikheid wou bring, om die bewerker van hulle saligheid deur lyding te volmaak. Want hy wil heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uiteen. Hierdie rede skaam my om nie om hulle broeders te doen nie. En hy sê, ek sal die naam aan my broeders verkondig, en in die midde van die gemeente sal ek die prys. En verder, ek sal my vertroue op hom stel. En verder, hier is ek en die kinders wat God my gegee het. Aangezien die kinders wat vrees en bloed deuragtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deuragtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duivel. En almal kon bevry wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood van slaverny onderworpe was. Want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, oor die geslag van Abraham bekommer hy. Waarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Deurdat hy self hulle versoek gelei het, kan hy die help wat versoek word. Deur vers 11, hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uiteen. Om hierdie rede skaam hy om nie, om hulle broeders te doen. Vers 6, maar waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy. Daarom sal hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en 'n getroue hoëpriester kon wees. Lees ons boek saam ons belydenis, Sondag 6. So by die deel wat gaan oor ons verlossing, veral dan oor ons middelaars, maar 5 het geëindig met hoe 'n middelaar die verlossing moet ons dan soek. Een wat 'n ware en regverdige mens is, maar nogtans ook sterker as alle skepsels is, dit wil sê wat terselfdertyd ware God is. En dan kom die waarom vraag in Sondag 6. Waarom moet hy 'n ware en regverdige mens wees? Omdat die geregtigheid van God eis dat die menslike natuur wat gesondig het, vir die sonde moet betaal. Maar die mens, wat self sondaar is, kan nie vir ander betaal nie. Waarom moet hy terselfdertyd ware God wees? Om deur die krag van sy godheid, die las van die toorn van God aan sy mensheid te kan dra, en vir ons die geregtigheid en die lewe te kan verwerf en teruggeef. Wie is hierdie middelaar wat terselfdertyd ware God en ware regverdige mens is? Ons Here Jesus Christus. God vir ons tot wysheid, geregtigheid, heiligmaking en volkome verlossing gegee. Waaruit weet jy dit? Uit die heilige evangelie, wat God self aanvanklik in die paradys bekend gemaak het, daarna het hy deur die heilige aartsvaders en die profete laat verkondig en deur die offers en ander seremonies van die wet laat uitbeeld. Eindelik het hy dit deur sy eniggebore seun vervul. Die tema van ons prediking vanoggend is Jesus Christus, ons middelaar. Ons kan ook sê Jesus Christus, my middelaar. Ware mens, sondelose mens, ware God. Ware mens, sondelose mens, ook ware God, my middelaar. Nou vorige week het ons juist stilgestaan by dit wat ons vandag hier gelees in Hebreërs 2 vers 7 en 8. Die Here het verbond baie
die skepping namens hom te bestuur. Die mens is onderkoning gemaak van hierdie skepping, kan ons ook sê. Hierdie groot werk van die mens as onderkoning van hierdie skepping, om hierdie skepping te bestuur, hierdie groot werk kan die mens nie doen sonder God nie. Ons sien dit baie duidelik raak rondom ons. Sonder God verniel die mens die skepping. Die verbondsverhouding met God is dus allernoodsaaklik vir hierdie groot roeping van die mens in die skepping. Sonder die Here verniel die mens die skepping. Ons kan maar nie rondom ons kyk. Dit raak. Nou is die belangrike ding is in hierdie alles is hierdie verhouding, hierdie verbond tussen God en mens en ons. Maar toe aan ons sondig, hoe sê hy, en nie net hy en die hele mensdom saam met hom en in hom, sê toe vir die Here, nee dankie. Nee dankie vir hierdie verbond met die Here. Dit is amper nie bedenklik nie. Dis wanneer jy alles vir iemand gee, wanneer jy jou alles gee, dalk soos met kinders, as ouers gee mens baie vir hulle, of amper jou lewe op vir jou kinders, of dalk is dit vergelyk met die groot vertroueling in jou lewe, dalk jou huweliksmaat, of dalk jou beste vriend wat jy met alles vertrou het, en dan stap hy of sy weg van jou af. Hy of sy kind, vertroueling, huweliksmaat, wil niks verder met jou te doen. Dit is, en het bly tragies. Die mens ons, wat van God af weggestap het, is die grootste tragedie op hierdie aarde. Sal jy nog nie by stil geliefde? Sondag 2 tot 4 het ons al ook juist hier by stil gestaan. By hierdie sagtelike groot tragedie. Maar nou geliefde, weet jy wonderlik is die Here? Weet jy hoe vol liefde en genade is die Here? Die Here stop nie hierdie verbond wat hy met die mens, ook met ons, met my en jou opgerig het. Hy stop nie net hierdie verbond nie. Hy vernietig nie die hele skepping en al die mense en begin weer oor nie. Die werke van sy hande laat die Here nie vaar nie. Hy gee dit nie oor nie. Die Here word nie oorwin deur enige iemand of enige iets nie. Hy gee nie tou op nie. Die Here gee nie alles oor nie. Die Here sê nie vir die mens, gaan nou maar die eie gang nie en kry die hel op aarde wat hy gekies het. Die Here sê nie vir die mens, sukkel maar voort op jou eie nie. Dis wat ons as mense sou sê, as iemand die rug op ons draai, sê dit baie, gaan jy maar aan jou eie pad, sukkel maar op jou eie. Die Here is nie mens nie. Hy is God. Hebreërs 2 vers 16 lees ons. Die Here bekommer ook nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy. Die woord bekommer is eintlik groter as net bekommer. Dit gaan hier oor hulp en verlossing. Sommige Engelse vertalings vertaal dit met beslag neem op of in die hande neem. Dan besef ons hoe groot is die verbondsverhouding tussen die Here en ons. Die mens stap weg, maar die Here sê, ek gaan herstel bring. Ek weet hoe baie stap ons nie weg van die verbondsverhouding wat die Here met ons het nie. Baie koester jy nog die verhouding tussen die Here en jou geliefde. Ons skiet ver te kort. Maar die Here gee nie op. Sy liefde en sy genade is onbeskryflik groot. Vir die Here is hierdie verbondsverhouding tussen hom en die mens onbeskryflik groot en belangrik. Dis vir ons hemelse Vader so belangrik dat hy sy seun stuur om vlees en bloed te word. Kyk wat die Here om die geslag van Abraham te verlos en te red, om my en jou te red. Jesus Christus word vlees en
bloed. As Here Jesus Christus, hy het werklik 'n mens geword. Dis die groot punt wat hierdie gedeelte in Hebreërs 2 vers 10 tot 18 wil maak. Kyk net hoe besonder is vers 11. Die Here Jesus Christus skaam hom nie om die gelowiges, sy broeders te doen. Hy het al die rede gehad om hom te skaam, om ons sy broeders te doen. Plat gesê kan ons sê, wat hier staan in vers 11, die Here Jesus skaam hom nie om my en jou, sy boetie en sy sussie te doen. Kyk, heeltemal een met ons geword. Hy was volkome mens soos ek en jy, hy het gelei sê vers 10. Ons ken lyding en swaarheid, maar hy het ook geken, hy was werklik 'n mens. Daar's nie 'n situasie waar jy gaan die geliefde, wat die Here Jesus nie geken het nie. Hy het ons lyding en swaarheid baie goed geken. Kyk vers 13. Ek sal my vertroue op hom stel. Staan daar. Christus het dit baie goed geken om op sy Vader alleen te moes vertrou. Hy het na sy liggaamlike natuur, die Here Jesus Christus het na sy liggaamlike natuur helse angste verduur op hierdie aarde. En al wat die Here Jesus aan kon vashou, is aan sy hemelse Vader, en dat sy hemelse Vader vir hom goed is. Waar sukkel ek en jy nie om te vertrou op die Here nie? Wat nog van te sê, ten volle te vertrou op die Here nie? Ons middelaar en ons verlosser ken dit. Hy het dit neergegaan. Hy was werklik 'n mens. Dan vers 14, hy het self die dood deurgegaan. Dat ons almal op een of ander tyd moet deurgaan. Hy ken dit. Ons verlosser en ons middelaar ken dit. Hy was werklik mens. Daarom kan hy werklik tussen die Vader en ons staan. Hy is werklik vir my en jou 'n middelaar. Hy kan werklik die verbondsverhouding tussen die Vader en ons kom herstel. Van ons kant af, want hy was werklik 'n mens, dis wat God se regverdigheid geëis het. Maar ook meer, hy was nie net 'n mens nie. Hy was nog tweedens 'n sondelose mens. Ek en jy kan nie die verhouding herstel nie. Ons maak ons skuld elke dag nog meer. As Jesus Christus, hy was 'n regverdige mens. Hebreërs 4 vers 15 onder andere, daar lees ons dit, hy was sonder sonde. Baie ander gedeeltes van die Bybel leer ons dit, dat ons Here Jesus Christus was sondeloos, hy was sonder sonde. En daarom kon hy volle gehoorsaamheid vir ons betaal. Geliefde, in die geskiedenis was al heel wat waarhede verkondig oor die feit dat die Here Jesus Christus nie werklik 'n mens was. Maar dis nie werklik in die geskiedenis nie. Daar's vandag nog mense wat leer dat die Here Jesus Christus nie werklik 'n mens was op hierdie aarde geleef het. Dan sal hulle goed sê soos, hy was maar net 'n idee in mense se gedagtes wat die Bybelskrywers opgemaak het, sal hulle sê. In die verlede het mense gesê dat dit te vernederend is om te kan glo dat die Here Jesus Christus, die Seun van God, dat hy werklik 'n ware mens was. Kyk hoe swak sê hulle, is ons mense, kyk hoe verswak is ons, kyk hoe broos is ons liggame. Die Here Jesus Christus kan tog nie werklik 'n mens geword het nie. Is te vernederend vir 'n God, sal hulle sê. Die Seun van God, 'n babietjie word, honger en dors word, seer kry, hartseer geword, pyn gehad het. En dan sal sulke mense sê dat die Here Jesus Christus op die meeste het hy 'n skynliggaam gehad hier op die aarde. Was nie werklik 'n liggaam nie, was nie werklik mens nie. Geliefde, as die Here Jesus Christus nie werklik
mens was nie, dan is ons ook nie werklik verlos nie. Want dan was hy nie, dan kan hy ook nie ons middelaar gewees het nie. Want die verbond is opgerig tussen God en die mens, nie tussen God en die engele of tussen God en die diere nie. Here Jesus Christus is werklik vir ons 'n middelaar, want hy was werklik mens, vlees en bloed. Kyk hoe lees ons dit in 1 Johannes 4 vers 2 tot 3. Hoe radikaal lees ons dit hier. Hierom ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. Dit is die gees van die antichrist waarvan julle gehoor het dat hy kom. En hy is nou al in die wêreld. As middelaar, as ware mens, ook nog 'n baie sondelose mens. Geliefde, ons middelaar se heerlikheid derdens is meer as die feit dat hy werklik mens was en ook sondelose mens was. Mens alleen is nie in staat om die toorn van God te dra. Mens alleen is nie in staat om die heilige woede van die Vader vanweë ons sondes te dra nie. 'n Mens alleen sal totaal al vernietig word en weggebrand word deur die Here se toorn. Wat is die mens? Die mens se stof. Wat is God se toorn? Psalm 21 vers 10 lees ons: U sal hulle maak soos 'n vuurige oond, die Here sal sy vyande maak soos 'n vuurige oond as hy verskyn. Die Here sal hulle verslind in sy toorn en vuur sal hulle verteer. Oor hierdie toorn van die Vader, lees ons verder aan in Hebreërs 12, dat sy stem die aarde skud, en dat ons God 'n verterende vuur is. Hier is heilige woede, sy toorn is geweldig. Nie laat ons nie terloops dink oor die Here se toorn oor ons sonde en op ons sonde nie. Ons sonde is vertoorn die Here nie net 'n bietjie. Ons lewe baie keer as die Here nie eintlik ingreep in ons sonde nie. Ons lewe asof ons sonde nie eintlik die Here raak nie. Maar Psalm 130 vers 3 leer ons wat ons ook gesing het, as die Here die ongeregtighede, ons sondes en al ons booshede wat ons doen, as die Here dit in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan? Dit is ek en jy en onsself, ons verdien om te bestaan nie. Ons verdien die verterende vuur van ons Vader se toorn, dis wat ons verdien. Naam 1 vers 6 lees ons: wie sal staan voor sy grimmigheid? En wie sal bestand wees teen die gloed van sy toorn? Sy gramskap word uitgegiet soos vuur en die rotse word stikkend geluk voor hom. Ons Vader se toorn, sy heilige woede vanweë ons sondes, is ontstellend. Hier moet ons ontstel. En dan moet ek vra, hoekom leef ek? Ek is dalk al 'n hoopie stof gewees. Hoekom leef ek nog vandag? Geliefde, ons het in Hebreërs ook gelees hoofstuk 1 vers 1 tot 4. Ons probeer na hierdie vraag antwoord. Hoekom leef ek nog vandag? Nou hierdie vers in Hebreërs 1 tot 4, daar lees ons dat die Here finaal gepraat het deur sy seun. En dan lees ons in hierdie vers 1 tot 4 van 7 eienskappe van hierdie seun. Vers 3 sê, hy hierdie seun, hy is die afskynsel van God se heerlikheid. Nou die ander vertalings vertaal dit met, hy is die uitstraling van God se heerlikheid. Hy wys vir ons God se heerlikheid. Die ander frase in vers 3 sê, hy is die afdruksel van sy wese. Dalk om dit beter te verstaan, die ander vertalings, Afrikaanse vertalings vertaal dit met, hy is die ewebeeld van sy wese, van God se wese. Ons het ook bely vanoggend, hy is een in wese met die Vader, in die belydenis van Sia wat ons saam bely het vanoggend. Hy is
ewebeeld van die Vader se wese. Nou hierdie twee frases en ook die ander frases in Hebreërs 1 wil een groot punt maak. En dis 'n belangrike punt wat ook reg deur die Bybel gemaak word, en dit is dat hierdie seun self God is. Hy is self God. Hy is dieselfde wese as die Vader, hulle is een. En hierby sluit al die ander eienskappe in Hebreërs 1 vers 1 tot 4, die ander 7 eienskappe of die ander 5 dan, hulle sluit ook hierby aan, die wêreld is byvoorbeeld deur hom gemaak, deur die seun gemaak, vers 2, hy dra die wêreld deur sy krag, hy gaan sit op die troon van die oorwinning in die hemel aan die regterkant van die Vader. Maar is al een van hierdie 7 eienskappe wat uitstaan in hierdie lys van Hebreërs 1. Weet nie of het dalk opgemerk toe ons het gelees het. Een van hierdie eienskappe staan nogal uit. Een van hierdie eienskappe word eksplisiet verbind aan my en jou. Hierdie seun, lees ons in vers 3. Hy het deur homself die reiniging van ons sondes bewerk. Al die woordjie ons, van ons sondes, hy het daar bewerk. Hierdie seun Jesus Christus, wat Hebreërs 2 leer, wat ook ware mens was, hy was ook ware God gewees, sê hierdie ander eienskappe in Hebreërs 1, en tussen al hierdie skye eienskappe van sy godheid word een ingevoeg dat hy die een is, wat ons van ons sondes omreinig. Die ontzaglijke toorn en die heilige woede van God van die ons sondes, hy het bedra. Hebreërs 1 maak dit so duidelik. Die fokus is in Hebreërs 1 op sy godheid. En omdat hy God was, kon hy ons reinig van ons sondes. Hierdie toorn en heilige woede van God van die ons sondes, en hy kon dra. Hy was in slaap om dit te kan dra. Hoekom? Net een rede, want hy was God gewees. Hierdie seun Jesus Christus, hy was nie vir ewig vernietig en stikkend gerig deur die Vader se toorn. Na 3 dae het hy opgestaan. Hy kon die toorn van die Vader dra. Hy was nie vir ewig verbrysel nie. Hy het opgestaan. Hy het eintlik gedra en oorwin. Want ons verlosser is nie net mens nie. Hy is nie net sondelose mens nie. Hy is ook ware God. Kom lewe ek en jy nog elke dag, terwyl ons niks hiervan verdien nie. Christus het betaal. Ons het ware middelaar tussen ons en ons Vader. Waardeer ons hom nog genoeg. Hierdie wat ons hier leer in Sondag 6, oor in die Bybel, is groot dinge. Ons noem die 2 nature van ons middelaar, van ons verlosser. Ons noem dit sy 2 nature, die 2 nature van ons Here Jesus Christus. Hy was werklik 'n mens, hy was ook werklik God gewees. Liewe broer en suster, hierdie is heilige grond waarop ons beweeg. Om dit net bietjie te oordink, dat 'n mens wat op hierdie aarde gelewe het, werklik 'n mens, maar tog ook werklik God. Dis 'n groot verborgenheid, dis heilige grond, dis iets wat ons nooit met ons verstande sal verstaan, dis 'n verborgenheid. In die vroeë geskiedenis is daar baie synodes hieroor gehou om dit te probeer verstaan. Want daar was al baie daarin hieroor verkondig. En op een van die synodes, die synode van Chalcedon in die jare 451 na Christus, is jare 450 na Christus, daar sal die volgende besluite geneem oor hierdie 2 nature van die Here Jesus Christus. En hierdie 2 nature is soos volg beskryf met 4 woorde. En let op hoe elke van hierdie woorde begin met die woordjie on. Hierdie 2 nature, met ander woorde, Jesus Christus wat werklik 'n mens was, en werklik God was, kan net beskryf word as onvermeng
onveranderd, ongesnye, ongedeel. Wat beteken dit kortliks, onvermeng? En oor elke natuur van die Here Jesus Christus, sy menslike natuur en sy goddelike natuur, bly selfstandig. Dis ook onveranderd. Elke natuur hou sy eie eigenskappe. Dit verander nie, die een natuur verander nie, die ander ene nie. Maar dis ook ongeskeie. Die een natuur was altyd met die ander natuur verenig in die persoon Jesus Christus. Is ook ongedeeld. Wanneer Christus sy hele mensheid was met sy hele godheid verenig. Vanuit hierdie gevolgtrekkings besef ons kan nie eintlik verstaan hoe hierdie twee nature van die Here Jesus Christus kan bestaan. Werklik mens, werklik God. Maar die Skrif leer ons dit. So wil ons verlosser en ons middelaar bewonder. Die laaste vraag van Sondag 6 vra, waaruit weet jy hierdie ding? Hierdie vraag ons juist in die punt bring om te besef wat ons hierdie nie kon uitdink. Ons sê hierdie nie kon ontdek. God het hierdie wat in geen hart sou opkom nie, wat geen oog sou sien, wat geen oor sou hoor nie. God het dit aan ons geopenbaar. Ons sou hierdie nie kon uitdink nie. God het dit aan ons geopenbaar in sy evangelie. Ons middelaar, ware mens en ware God. Broer en suster, nie net ware mens nie. Hier moet ons nie stop nie. Jesus Christus is nie net die voorbeeld wat ons moet probeer nasleef. Dit gaan ons moeg maak, dit gaan ons uitput. Ja, dit is hy ook. Hy is ook ware God. Hy het die las van die toorn van die heilige woede van die Vader gedra aan sy mense. So dat hy by jou die geregtigheid en die lewe verwerf teruggegee. Dis troos, mense, dis troos. Hy het klaar betaal. Hy het alles betaal en ons gaan weer reg vir ons Vader staan. Hy het vir ons die lewe omgegee. Here Jesus Christus, ware mens, sonderlose mens en ook ware God. Glo in hom, geliefde. Hy alleen is ons ware middelaar. Ken hom meer. Vertrou hom. Ons sing Psalm 36. 36. Waarvan sing ons vers 2 en vers 3. Die goedheid Here is hemelhoog. U waarheid tot die wolke hoog. U reg sal nooit begewe, want staan soos berge vas van voet. U oordeel is 'n diepe vloed. U sorg al wat leef en dwaal. Psalm 36 vers 2 en 3 en dan ons saam. Oh,
so 'n wonder kon beskik. Die ook met ons is. Ons hoef nie die Godsberg op te gaan, sodat ons Psalm 24 gesing het. Die het tot ons neergedaal. Die het herstel gebring. Ons bid daar, die Seun wat hy gestuur het, sy lewe vir ons opgegee het. Ons wil die meer en meer bewonder, Here. Ons wil die meer en meer oordink, waar ons gaan elke dag. Die nagte, as ons wakker maak, wil ons die grootheid en die heerlikheid oordink. Ons wil nie die Heilige Gees bedroef nie, Here. Baie keer doen ons dit, om bekeer ons, Here, sodat ons onsself kan bekeer. Maar U is daar vir ons met ons. Dankie en ons wil die loof, die gawes wat U so milde en oorvloedig vir ons gee. Die grootste daarvan is ons geloof, dat ons U mag ken en mag vertrou. Maar U sorg ons ook aan liggaam, nie net na siel nie, gee vir ons kos, gee vir ons klere. So kan ons gaan slaap weg. So die daar vandag en loof en prys. Het ons ook hulle wat eksamens geskryf het, die eksamentyd gedra, waarvoor wil ons die dag en loof. Die dagelijkse arbeid het ons ook weer die week gedra. Ons weet nie op toe die Here. Is U alles gegee het, sodat ons in die koninkryk kon werk. Het sy die lande, het sy die huis, het sy die klaskamer, het sy die kantoor. Ons wil met ons dagelikse lewe nie meer en meer dien en ons bly dat U sal gee wat nodig is, sodat ons ook so ons Christenskap uitleef elke oomblik van die dag. Bewaar ons ook daarvan dat ons net Sondag Christene is, maar ons ook wag voor ons mond, so dit wat ons sê, die aanneemlik is. Ons weet, ons mond, waarmee steek ons 'n groot vuur aan. Daarom pleit ons hier ook so vir die genade daarin, dat ons sal getuig van U. Dat ons U nie net met ons monde loof hier in die erediens, maar ook elke dag. Gee toch, Here, dat ons die dinge wat op aankom sal onderskei, dat ons sal weet wat om te doen op watter tyd. Wat se disippels van U te wees. Die dinge bid ons Here Jesus Christus. Amen. So nou saam skriflyn 33, skriflyn 2:4. Ons sing hier die woorde van 1 Johannes 3. Ons sing ook hier van ons middelaar in vers 3. Skriflyn 33, skriflyn 2:4 is die nuwe nommer, maar vers 1 en 3. Oh
sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee.